Goeie Naand, dink jy die Here het 'n droom vir jou? Sou dit beter klink as die vraag is, het die Here gedroom en jou vir 'n doel geskep hier op aarde? Miskien wil jy ook nou antwoord dat die lewe geen droomwêreld is nie. En met dit gesê kan jy ook nie die lewe as 'n nagmerrie beskryf nie, of van nagmerrie ervarings praat nie. Elkeen het sy drome, ideale, wense, doelbereikings, met oop oë hier op aarde. Jyself het dalk 'n plan B as plan A nie uitwerk nie. As dit anders gestel word in die lewe wat ons ervaar, tussen drome, wat van die volgende stellings tussen plan A en B? Niemand trou om te skei nie. Niemand kry kinders om hulle weg te gooi nie. Niemand plant sonder om 'n oes te verwag nie. Niemand maak 'n vriend om van die 'n vyand te maak nie. Eenvoudig is dit net dat niemand lewe sonder om asem te haal nie. En solank jy lewe, leef jy die Here se droom en doel vir jou. Hy het jou buite die Here geplaas van sekere spiere soos ooglede, hart, maag en organe soos longe, lewer, niere. Jou breinvermoë bepaal jou wilskrag, jou verantwoordelikheid, jou besluite van liefde en omgee. Dit bepaal jou menswees. Alles deur die Here geskep. Maak nie saak hoeveel planne jy het nie. Psalm 56 sê Dawid, in moeilike omstandighede, deur God sal ek die woord prys, deur die Here sal ek die woord prys. Ek vertrou op God, ek vrees nie. Wat kan die mense aan my doen? Op my, o God, rus geloftes aan u gedoen. Lofoffers sal ek u betaal, want u het my siel gered van die dood. Ja, my voete van struikeling, om te wandel voor die aangesig van God in die lig van die lewe. En mag al jou woorde en gedagtes vanaand deel wees van die Here se droomdoel met jou. En jy om daarvoor loof en prys, want selfs wanneer die donker nag verdwyn, bly hy die God van jou lewe. Met elke spier en orgaan, leef jy in sy lig van die lewe, gered van die dood. 'N wandeling met vergifnis sou jy struikel. Mag jy lekker slaap en weet, die Here ontmoet jou met jou menswees, in sy droom, en ons bid vir diegene wat buite sy droomdoel lewe. Amen.